Nou hoor jy hierdie storie van die saad en die vrugte en die dra en die en dit word soos 'n las en jy dink, hoe gaan ek dit reg kry? Wat moet ek doen? Ek sien nie kans vir dit nie. Ek het nie genoeg inligting nie. Ek mag dit nie eens met my verstand bedink nie. Want as 'n hartstorie nou, wat gebeur? Nou daar's goeie nuus. Markus 4 vers 26 sê en hy het gesê hy met hoofletter is Yeshua. So is die koninkryk van God. Hy laat weer 'n geheim uit. Hy sê so is die koninkryk van God. Soos wanneer 'n mens die saad in die grond gooi. So jy wil nou 'n perskeboom hê. Wat doen jy? Jy gooi net die saad in die grond. En hy gaan slaap. So hy gooi die saad in die grond en hy gaan slaap en hy staan op nag en dag en die saad spruit uit en word groot. Hoe weet hy self nie? Dank Vader daarvoor. Dis nie ons werk nie. Dis nie ons werk nie. Jy kom by Vader en jy sê Vader, hier is my hart. Saai in hom. Ek gaan die deurkor so ver ignoreer as ek kan. Ek gaan die dinge beheer. Ek gaan keer dat die voëls hierdie saad oppik. Ek gaan die son keer met 'n sonbril saai. En hy saai. En wat gebeur? Vanself gebeur dit. Vers 28, want vanself bring die aarde vrug voort. Eers die halm, dan die aarde, dan die volle koring in die aarde. Vanself. So hierdie dinge gebeur vanself. Jy moet dit jouself oppas. Jy moet kyk na die aanvalle van die bose. Ek het baie gedink, die duivel, hy is vir ons so bedreiging, die brullende leeu, wat kyk wat hy kan verslind. Maar dan dink ek, partykeer is hy seker 'n bietjie moeg, en partykeer is hy 'n bietjie laks, want soms gaan dit met my goed. Het, hy my nie raak gesien, is te besig op 'n ander plek. Maar die ironie is, hy slaap nooit, as dit by jou geestelike aanval kom nie. Nooit. Hy gee nie eintlik om of dit met jou vleeslik goed of sleg gaan nie. Hy gee om of dit met jou geestelik goed of sleg gaan. Hy voel ook 'n veer vir jou deurkor. Maar as jou deurkor 'n negatiewe effek op jou gees het, dan stel hy belang in jou deurkor. Maar as hy sien dit het geen effek nie, dan los jou deurkor uit. Maar jou gees gaan hy nooit uitlos nie. Hy lê en loer vir jou. En hy kyk, waar kan jy jou beet kry? Die hele tyd op jou gees. Jy moet jou gees oppas.